Hallo al julle Future Legacy Builders. Hi, my naam is Adolf hier in Tzaneen en ek het 2 maande terug, 2 maande en 'n paar dae, het ek by die Builders Legacy terug, het ek my business gelaunch. Ek het met $900 begin. Dit klink soos baie geld aan die begin, yes. Maar ek het al $200 sales gemaak. Ek het 'n paar honderd dollar sales gemaak, maar belangrik, ek het $200 sales gemaak. En obviously, dink nou vir jouself, ek het $900 mee begin. My eerste $900 sale het ek my geld teruggekry. $100 sale. Skoon wins. Dis net so onder die R19 000. Maar daai klein $100 sales het my registrasie gecover, my domein gecover. So ek maak nou 100% profit. Hoekom sou jy dit nie wil doen nie? Dit wys jou net, daar is absoluut geen risiko nie. My besigheid is klaar betaal. Ek maak nou 'n 100% profit. Ek het geen onkoste nie. Ek het nodig om niemand te betaal nie. Ek het nodig om geen stok af te koop nie. Ek het geen onkoste nie. Ja, jy het jou Wi-Fi nodig, maar jy het in elk geval altyd Wi-Fi nodig gehad. So jy het jou foon nodig, jy het jou Wi-Fi nodig. En jy doen daai training, jy volg dit stap vir stap en jy gaan geld maak. Ek is nou besig om, ek is sommer excited daaroor, want met daai tweede $900 sale, kon ek vir my vrou sê, "Ja my skat, ek het R16 000 vandag skoon profit gemaak." Waar die hel gaan jy dit doen? Wat gaan jy moet doen om 16 000 skoon profit te doen? Nou dink vir jouself, die goal nou vir my is $4 900 sales vir hierdie maand. Dis Julie, vandag die eerste. So my goal is 9, ag, $4 900 sales gaan my net so R63 000 in die sak bring. Die maand daarna druk ek vir 6. Die maand daarna druk ek vir 8. Dit is hoe ek my income gaan opbou en vir my 'n passiewe inkomste gaan generate wat ek nie gaan terugkyk nie. So kom jy bemarker uit. Asseblief vandag. Ek wil jou aanmoedig, want jy gaan nie spyt wees nie. Hierdie training is awesome. Ek is 47 jaar oud. Ek is ook negatief gewees. Ek weet baie van julle is negatief. Jy dink, man, ek gaan nie kan doen nie. Ek wil dit nie doen nie. Ek wil nie my gesig op social media sit nie. So as jy 16 000 skoon wins maak in een dag, gaan jy nie worry oor jou gesig op Facebook of op TikTok of nie. Jy gaan nie worry oor wat die mense dink nie. As jy begin R60 000 'n maand verdien, as jy begin R100 000 'n maand verdien, gaan jy nie worry wat jou buurman dink, wat wie ook al dink nie, want jy gaan vir jou gesin 'n beter lewe kan gee. So, kom jy bemarker uit vandag nog, as nog inligting soek, vra op. Organise 'n video call dat jy daai regte inligting kry en dan gaan jy. Moenie terugkyk nie. Awesomeness. Mind blown. Waar in jou lewe as 'n tuisbly H2H mamma gaan hierdie met jou? Vir die van julle wat my nie ken nie, ek is Janita, doodgewone H2H vrou wat by die huis bly en agter kinders aan hardloop. Ons doen al die program, die H2H program vir 4 jaar. Okay, en 'n jaar terug het ek besluit, nee, ons gaan nie hierdie verder doen nie. Ek's moeg. Ek's moeg om my man te groet, maar luister gou. Ek het in die laaste 2 dae $1200 verdien. In die laaste 2 dae het ek $1200 verdien. Mind blown. Nou, jou volgende vraag gaan wees, like, hoe? Ek het letterlik 'n stap vir stap blueprint gevolg. Stap vir stap blueprint in video vorm wat my elke dag vertel wat ek moet. As hulle vir my gesê het spring 3 meter hoog, het ek 3 meter hoog gespring. Of ek het probeer, ek lieg. $1200 in 2 dae. Julle, ek het in my lewe nog nooit so baie geld verdien nie. Nog in my lewe nog nooit. Hierdie is die beste van alles. Ek verdien 100% profit en ek werk slegs 2 ure 'n dag. So as jy reg is as 'n man of vrou, Goeiemôre julle. Ek is Risna van Sail. Ek is van Tzaneen en ek het einde Julie met baie onsekerheid en 'n baie bang gevoel my produk gekoop. Die Legacy Builders program. En ek het begin met my aanlyn e-learning. En ek het dit stap vir stap gevolg en ek het 2 weke na dit het ek gelaunch en ek het binne 2 weke my eerste 900 sale Vrydag gehad. En wat 'n wonderlike gevoel was dit nie. Julle, ek kan nie vir julle verduidelik nie. Daar is nie genoeg woorde om vir julle te vertel nie. En dit is so maklik. Al wat ek nodig gehad het, of nog steeds nodig het, is 'n selfoon, wifi. Ek is op sosiale media platforms en ek het 2 tot 3 ure tyd per dag nodig om my video's te maak. Julle, as ek dit kan doen, kan jy dit ook doen. En wat doen ek? Ek het 'n program gekoop, digitaal, wat ek weer herverkoop. En ons het 'n multimiljonair, Michelle O'Neil, wat ons met e-learning stap vir stap help om ons besighede te help groei. Dit is, jy kry al hierdie dinge op 'n skinkbord. Dit word vir jou gegee. En dit hang af wat jy daarmee gaan maak. Dit is 'n 100% profijt besigheid. Jy het geen uitgawes nie. En jy verdien in dollars in jou Suid-Afrikaanse bankrekening. Jy hoef nie kommissie aan iemand te betaal nie. Jy hoef nie fooie elke maand te betaal om hierdie besigheid te besit nie. En jy werk vir jouself waar jy wil, waar jy is, wanneer jy tyd het. Hoe awesome is dit nie? Julle, jy lose as jy dit nie doen nie. Daar's 'n ding wat sê, if you snooze, you lose. En dit is presies met hierdie program so. Goeiemiddag almal van julle in die Legacy program. Julle weet, daar is nie 'n ding so toeval nie. Die liewe Vader sit mense op jou pad. Ek het maart maand die pad gevat Missouri toe. Ek het my geld maar vir my en my familie. Ek het van werk daar, soos wat ek in my lewe nog nooit gewerk het. En ek het gedink ek kan. Maar daar het ek te sien, ek kan leer hoe om te werk. Graafswaai, hard. Vloer maak net wat jy wil. Daar is geen tyd of tyd. Saterdag of Sondag, Maandag of Dinsdag, dieselfde dag. 7 tot 7, 7 tot 9, 7 tot 10, 7 tot die werk klaar. Week en 'n half terug het ek met Renet begin gesels oor die Legacy program. Ek het die negenhonderd dollar gekoop. Laat ek julle sê, verdien dieselfde geld op hierdie Legacy program as wat ek in Missouri verdien het. In my hande. Ek is nie so van die keelte. En daar is ek. So, as enige een van julle my wil gebruik as 'n voorbeeld, is julle meer as welkom. Ek het 'n groot missie in my lewe. Ek wil bo wees. En die liewe Vader gaan vir my help om bo te kom. En met die Legacy program kan ek bo kom. So, ek het vandag 'n hempie aan wat sê practice like a champion bull. Met die practice like a champion bull sal my motto wees. Oefen soos 'n kampioenbul. Doen alles wat jy doen soos 'n kampioenbul, want 'n kampioenbul kan doen wat hy wil. En as jy jou kop daar het, kan jy doen wat jy wil. Al is jy 'n leskop man met 'n hoed, wat nie veel weet van tegnologie, it is possible. Die Legacy program is hier om vir ons almal 'n beter lewe te maak. Ja, hallo. Goeienaand. Kan julle my hoor? Hallo julle almal, baie, baie welkom. Baie welkom by hierdie vergadering vanaand. Ek sien so uit daarna om 'n bietjie tyd saam met julle te spandeer. Voordat ons begin, kom ons sluit net gou die oë en ons bid net gou saam. Ons Hemelse Vader, ons sê vir U baie dankie vir die voorreg om by mekaar te kom, tegnologie te kan gebruik om informasie te deel en saam te kuier, Vader. Vader, ons wil hierdie bold statement vanaand maak deur te sê dat ons U brood nodig het in ons lewens. En ons vra dat U vir ons wysheid en insig sal gee vanaand deur middel van die krag van die Heilige Gees, Vader. Vader, ek bid oor elke persoon wat hier teenwoordig is, dat U wil sal geskied in hulle lewens en volgens Jeremia, Vader, dat hulle in daai plan wat U vir hulle lewens het sal inbeweeg, Vader, daai plan om te floreer. Ons bid dit in die magtige naam van Jesus. Amen. Baie, baie welkom julle almal. Vir die van julle wat my nie ken nie, my naam is Renet Whelan. Ons bly hier in Tzaneen in Limpopo provinsie en ek gaan so 'n bietjie met julle gesels vanaand oor hoe om geld te maak aanlyn. Maar ek wil net gou seker maak, kan julle almal my hoor? Is my klank duidelik? Steek dit so 'n handjie op vir my. Ja, dankie. Daar sê Emmy, Irene, my klank is reg. Wonderlik. OK. Julle sal sien daar so onder aan jou skerm. Ek wil net gou vra, asseblief sal jy jou mikrofoon net mute. Anderster kom die klank nie reg deur nie, want daar's te veel verstoring. So jy kan net op jou mikrofoontjie klik vir nou en hom net mute. Daar's sy. OK, en kom ons kyk gou. As jy op jou skerm kyk onder, is daar drie kolletjies so onder mekaar. Nou as jy op daai drie kolletjies klik, dan behoort jy te sien daar so 'n chatbox. En daar's 'n plekkie wat jy kan chat as jy 'n vraagie het of so, dan kan jy tik daarso. En dan terwyl ek ons present, sal ons dit kan lees as jy 'n vraagie het wat ons kan antwoord. So, kom ons begin gou-gou. Nou, my storie is 11 maande gelede het ek 'n manier gesoek om geld te maak aanlyn, want ek het besef die almal maak geld aanlyn. Dis amazing om te sien hoeveel mense kry dit werklik waar reg om salarisse van 20, 40, 80, 100 000 rand 'n maand te verdien. Maar ek het nie die vaagste benul gehad hoe om dit te doen nie. En 11 maande gelede het ek deur Mariana Miller op die Legacy Builder program afgekom. Ek was baie skepties, ek was baie bang en dit het my 'n hele week se naels kou en bid en dink en besluit gevat voordat ek net eenvoudig betrokke geraak het by die Legacy Builder program, want ek was so bang dat ek gescam gaan word, so bang. Ook ek het soveel vrese gehad, bang dat ek dit nie dalk gaan regkry nie. Ek sien ander mense doen dit, maar die vraag was, gaan ek dit regkry? En ek het ingespring 11 maande gelede en 'n hele nuwe wêreld het vir my oopgegaan, want ek is nie vaardig aanlyn nie. Ek kan nie myself tegnies vaardig noem nie, want eintlik lag die kinders geweldig baie met my. Ek was totaal en al tegnologies gestremd. Ek hou nie daarvan om voor 'n rekenaar te sit nie. Ek kan net die basiese goed gedoen het. En ek is ook nie 'n verkoopspersoon nie. Ek hou glad nie daarvan om iets te verkoop of om mense te kontak en vir hulle te vra of hulle of ek bemarking nou kan doen en met hulle kan praat oor 'n produk nie. Ek is allergies vir dit. Ek is ook 'n introvert en 'n baie privaat mens. Ons bly op 15 hektaar hier buitekant die dorp en ek gaan nie maklik dorp toe nie. Jy kry my nie gou daar nie. Ek gaan so eenmaal 'n week, eenmaal elke 2 weke gaan ek in dorp toe en die res van die tyd wil ek met my familie wees en ons het 12 perde hier op die werf waarna ek kyk. Ek stalleer perde. En dit is my werk. So, maar in daai selfde asem was ek finansiëel benoud, want ek het nie genoeg geld verdien nie. Vir die afgelope paar jaar het dit met my taai gegaan finansiëel. En François, my man, het 'n kragopwekker besigheid wat hy bedryf. Maar maandeindes was vir ons moeilik. Ons kon sekere rekeninge betaal, maar dan is daar 'n paar rekeninge wat ons moet uitlos, want ons gaan nie daai kan betaal nie. En ek was so moeg en moedeloos daarvoor dat ek op 'n punt gekom het waar ek een oggend, ek sê altyd, ek het een oggend 3 uur in die kombuis gesit en bid en gevra, Vader, asseblief help my, want ek moet iets doen. My familie gaan swaar kry as ek nie iets doen nie. En ek glo dat die antwoord vir my gebed was die Legacy Builder program. Absoluut, want daar's nou so baie vrug in my lewe. Dit is nou 11 maande later en in die laaste 11 maande het ek 'n totaal van oor die 800 000 rand in inkomste gegenereer. Ek is nou al op pad 900 000 rand toe in 'n kwessie van 11 maande. Dit het ons gesin se lewe radikaal verander. En baie dinge vir ons moontlik gemaak wat voorheen nie moontlik was nie. Weet julle wat is die lekkerste deel? Is om maandeinde al die rekeninge te betaal, want met hierdie besigheid het jy nie net 'n maandeinde paycheck nie. Jy het weekliks inkomste, jy maak elke week geld. So wat lekker is nou vir my, my lewe het so verander dat as die 31ste of die 30ste kom, het ek lankal klaar baie van die rekeninge klaar betaal.